Sielkundige invloede kan 'n beduidende invloed hê op hoe individue en spanne risiko's waarneem en daarop reageer. Hierdie invloede vorm besluitnemingsprosesse binne risikobestuur. Risikopersepsie wissel tussen individue gebaseer op ervaring en persoonlike vooroordeel. Vertroudheid met sekere risiko's kan lei tot oorvertroue en onderskatting. Emosionele reaksies soos vrees of optimisme beïnvloed risikobepalings. Groepdenke in spanne kan lei tot kollektiewe vooroordele wat risikobesluite beïnvloed. Kognitiewe vooroordele soos verankering kan afhanklikheid van aanvanklike inligting veroorsaak ten spyte van nuwe data. Bewustheid van sielkundige invloede maak voorsiening vir meer gebalanseerde risikobepaling. Sielkundige invloede op risiko beklemtoon die behoefte aan objektiewe raamwerke in risikobestuur. Die erkenning van hierdie invloede help organisasies om ingeligte en gebalanseerde risikobesluite te neem.